as ek kon. As ek kon skryf, teken of verf, as ek jou kon vaslê op papier of lap, as ek die oomblik kon aangryp en vir ewig aanhou, elke druppel uit die kraan kon tap, as ek kon, dan sou ek jou lippe saggies soen en jou oor fluister, dan sou ek wanneer jy praat, luister. Alles sou helder wees, niks meer in die duister. As ek kon, sou ek 'n bouer wees, om jou hart weer reg te pleister en 'n verwerk aan te vra op jou lewensmuur. As ek kon gedigte skryf, sou jy elke vers vul. Die ink sou oor jou kurwes vloei en jou pracht beskryf. Beautiful meisie met die beautiful siel en die beautiful life. As ek kon kook, sou ek vir jou ete voorberei, afgerond met room en arbei, onder kerslig, net ek en jy, en jou smile, en even for a while sou ek graag na jou hart en nommer wou dial. Romanties sou ek wees, as ek kon, sou ek vir jou halsnoer van perels op die strand begrawe, en op die hawe, vir jou op 'n seilboot sit en wag, en in jou hand vat sag, en die ewigheid aanvaar, as ek was, en ek jou my kon bied, as ek vir jou kon sê, I promise, forever I'll be true, so jy my sê, me too. Will you hold on tight, and tell me for the first time you have sight, van die lewe en wat jy wil hê, as ek jou beloof dat my liefde eg is, sal jy my hand vat, en jou hand in myne rus, en een dag langs my kus, kan sê, die man was lief vir my, en het was lekker om al die jare saam met hom te bly. As ek 'n kunstenaar was, sou ek probeer om jou in soveel beelde uit te druk. As ek jou nou was en jy met my in soen op my wang sou pik, in die aande voor die bedlampie se laaste lig in die kamer strooi, en langs my in die kooi, jy met jou sagte duine, en ek langs jou in 'n droom van myne. As ek kon, sou ek gelukkig wees saam met jou.